Also, ek het my raak kanaal. Ons try om te kry Yakuri soet en die stories ook. Dis wat ons try, maar dis wat Daniele net gesê, sy sal plan maak vir dit, ja. Also, ek het my raak kanaal. Ons try om te kry Yakuri soet en die stories ook. Dis wat ons try, maar dis wat Daniele net gesê, sy sal plan maak vir dit, ja. Al wat ek kort is net 'n soet pak. 'N soet. Maar ek sal like as ons hom kry in pink en wit, want dit is my gunsteling. Pink das en onderbaadjie pink of wit, maar pink en swart sal mooi gaan. Mooi. Soos 200. 200, maar ons dink dit gaan baie meer wees, want ons het gesê 200, maar dis, jy kan ook van ander mense so gaan Rustenburg en waar jy wil, as hy sê, jy sê, jy so baie mense wat hy wil vraag en nie terugkom. So, ons 200 mense wat ten einde so gaan sorg met kos, maar daar gaan baie mense wees. Want dit is like om te sien op in Adventist. En dan gaan julle lekker eet in die stadsaal en daarna gaan julle verder kom partytjie hou by die huis. Ja, vir die village. Ons wil vir hulle ook iets doen. Ja, dis is wat my moeders het vir my gepromis. Ek sal try om te bietjie kos op gaan haas en drinke van die mense hier so dat hulle kan saam met ons gaan eet vir die dag.